Hoërskool Boys High met die ingooi. Ja, hulle probeer daai skuif dryf en hulle kom maar mee weg met Norton wat wegskil. Irwan Vloeks nie te lus gelyk kom Norton daar te duik nie en dan van Tonder. Net kort, Richard van Tonder. Oor die lyn nou, Boys High. En dis die kantman Luan Hatting, nie van Pretoria oorspronklik, wat oorbars. That Garsfontein will be used to having trailed by 20 points against Stellenberg. But this is encouraging. Strong carry around the corner from Trichardt van Tonder over the gain line. Quick ball here for Paarl Boys High. Stretches over and scores the opening try. Verspot maklike doelskop en is 'n voltal aan punte vir Paarl Boys High met Meisenheimer wat die twee punte byvoeg. Fantastiese spel deur die linkervleuel van Boys High. Fourie. En drie Boys Highers om hom grond toe te bring. Brandford. Jordaan. Weer om kantspel en is meneer Glenn Botha. Never on time. Goeie lyn staan besit. Hieraan sou hulle baie tyd op die oefenveld spandeer in die rolmaalbeweging. Kruip so effe na die linkerkant en dan is dit Keegan Knighton wat kom aan by sit. En hy sal sê dis sy momentum wat Garsfontein oor die doellyn dra. En Justin Blom wat terugslaan. And he does not look like he can miss, Johan. Verlede jaar in die Grand Como week in aksie gewees. Speel in die plek van die beseerde Joshua Gous van 'n vyfer. Vloeks. Goeie voete deur die jong losskakel. Dis 'n stryd tussen twee graad 11 generaals hier vanaand. I'm not going to give you the piss. Kort aan gee 'n goeie spel deur die Bere voorspelers. Hulle het meer as net hulle voete No, leave it gevind in out. hierdie kragmeting. Teendeel. Dis die Bere wat die kitaar slaan en die Jager wat oorbars. Garsfontein in die voortou. Vir Garsies. Vloeks wat die 7 punte byvoeg. Sorry. En na die vroeë druk wat hulle absorbeer het. Skielik is hulle in die voortou. That's just promising. That's just Wilbers wat Dian van Aswegen vervang het vir hierdie kragmeting. De Kok. Is daar die halwe duikslaaf wat verbrou word op hierdie stadium deur Boys High. Niks daarvan gesien in die eerste 15 minute nie. Wilbers. Vloeks aan spasie deur Janne. Hier kom moeilikheid. Juvra George. Hier kom punte. Garsfontein 2-3 voor in Pretoria. 'n Jong Boys High span geskok. Adds the extra 5. Swaal wat omhoog skiet, 14 punte die verskil. Meisenheimer, Nel, Delport. Number 9. Het gaan met planne Number maak. 9. I need a clear tackler out the way before you can play the ball. I I need a clear tackler out the way before you can go for the ball. From Garsfontein, You are calling it. The whole breaking time down someone is Boys High's defense. Afgeneem by die lyn staan. Garsfontein. Wat totaal en al die botoon voer op hierdie stadium. Vloeks. Knighton vorentoe aangee. Voordeel vir Boys High. Die wedstryd kan hier verander. Ons gaan reeds hier so in Pretoria. Boys High loop voor met 'n kort kop. Die wedstryd gaan hier verander. Heeltemal teen die verloop van spel. Alexander wat oorbars. 5 points or 5 points nonetheless. Just comes from a poor pass in the build-up to that. Smart kick in behind from Daniel Meder. And then a sensational chase. All wheels from Alexander. That is Matt Kleingeld in the number 16 jumper for Garsfontein. Kick from Meisenheimer successful, and we've got a 7-point game. Fliks afskop. Kan nie eerste keer bemeester word nie. Teendryf. En dit werk vrugte af. Vlak voor die pale. En vandag is Maandag en dis die NMI Toyota Noord-Suid. Maak geen fout nie. Fantastiese duikslag op Trigard van Tonder. Voor voetbal besit. De Villiers verander van plan. Knighton, hy het sy hande op die bal. Heer Botha wat sê hy moet los. Desperate Tackle, guys, verdediging deur die tackle. Bere. Knighton weer eens aan die spits, maar dan word daar omgedraai. Ruben de Jager, die plaasvervanger voor hy. 'n Nuwe lewe in die hoër jongens skoolparel. Team uplifted, and then they'll punish you. Goeie sterkskop deur Meisenheimer. Die punteverskil is 3. 15 minute oor. And will Boys High do to Garsfontein what Garsfontein did to Stellenberg? Net meer as 10 minute oor. Reuse oomblik in hierdie kragmeting, Winshaw. Wat skielik tot sy reg kom en dan net kort. Leave it, leave it. Fluks wat moet los. Onder die pale, Boys High. Was dit Trigard van Tonder? Hy verdien dit. With an easy kick to increase that lead to 28 points to 24, 4 points in it. 12 minutes to go. Teendryf van Garsfontein. Is hulle suksesvol? Dit lyk so. Omgekeerde besit. Ook hulle gaan nie tou opgooi nie. Van Aswegen. Fop aan gee. Sterk in die kontak die Bixie. Tyd vir die pak voorspelers van Garsfontein om weer beheer te neem. Potgieter. Hy slaan aan. Dis meer Botha wat 'n vroeëre aanslaan gesien het. I've ripped it and it's gone forward. Sit! Stefan van der Vyver, Kwagga. Use Goeie it. vaste skram. George met 'n bietjie spasie. So basketbal aan gee Troon Baron in die hoekie. Punte Garsfontein. Vlamskerp in die agterhoede. O my wêreld. Wat 'n stelskop. Deur Roan Flux. That's so tough to believe and to even fathom that that guy was playing in the second team. So influential. That pass over the top by Huvraf George. And who are we then to not go with Ruan Flux for the man of the match or the player of the match with an Stay balanced. Ja, maar jy extremely sê- honourable mention of Trigard van Tonder unless Boys High goes and scores. There's the penalty. Garsfontein gaan onoorwonde Clean the ball wees with your body. by die NMI Toyota Noord-Suid toernooi. Twee Wes-Kaapse spanne het probeer. Twee Wes-Kaapse spanne verloor. Andri Strauss sal afsluit. Speler van die wedstryd Roan Flux wat uitskop. Geskiedenis op die Affies Haafveld.